Kom ek probeer weer. Goeiemôre broeders en susters en kinders. Dis omdat die mikrofoon nou aan is. Baie welkom in ons erediens vanoggend. En net vooraf, die mense wat ook aansoek gedoen het om saam met ons nagmaal te gebruik, hierdie toestemming van die kerkraad om dit wel te doen. Kom ons begin ons erediens vanoggend. En ons sing skrifberuiming 3, die eerste, die tweede en die 4de verse. Dag van verlossing, kyk, hy kom. Dag van verlossing, kyk, hy kom, gesalfde van die Heer. Op hom het God se Gees gekom, om goeie nuus te bring. Hy bring beroeptes nuwe moed, geboeies maak hy vry. Verkondig God se nuwe dag, genadering en vry. Welig en sterke God se heil, geplan deur hom die Heer. Sy priesters, dienaars soos hul het, besing sy roem en eer. Geliefdes in die Here, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou saam lied nommer 163. Soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer. Ek sing dit met die gedagte dat ons nagmaal gaan vier in ons siele smag daarna, soos wat ons sal smag na water as ons baie, baie dors is. Kom ons sing dit saam. Soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die Heer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die Heer. Kom ons doen nou saam belydenis van ons geloof en ons doen dit ook almal hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom maar sit.
Geliefdes, ons gaan net nou nagmaal gebruik. En met die gebruik van die nagmaal moet ons onsself ook ondersoek. En moet ons kyk watter sonde daar nog in ons lewe kleef. En elkeen van ons besef dat ons maar elke dag baie sonde doen en die wet van die Here oortree. Ek lees vir u die opdrag van die selfondersoek in die nagmaalsformulier voor. Ware selfondersoek bestaan uit die volgende 3 dele. Ons moet nadink oor ons sonde en die vloek wat ons oor onsself gebring het. Hieroor moet ons onsself met diepe berou en nederigheid voor God neerbuig. Ons moet God se vaste belofte glo dat al ons sondes vergewe is alleen op grond van die versoening wat Christus vir ons bewerkstellig het. Omdat Christus ons skuld gedra het en ons sy geregtigheid ontvang het, is ons van ons skuld vrygespreek. Ons moet opreg begeer om God met ons hele lewe dank, opreg voor hom te leef en 'n ware liefde en eensgesindheid in harmonie met ons naaste te lewe. Hulle wat so gesindheid het, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel. Hulle wat egter God se gebod hardnekkig en sonder berou oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan almal wat in hulle sonde volhard, dat hulle nie na die nagmaal van die Here moet kom nie. Almal dus wat afgode dien, towenaars en waarsêers aanhang en aan hulle glo, lasterlike dinge van God sê, of skering in kerk of staat veroorsaak, myn-eed pleeg of ongehoorsaam is, moet nie deel hê aan die nagmaal van die Here nie. So ook alle moordenaars en twissoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards. Want iemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het nie deel aan die koninkryk van Christus nie. Tog kom ons nie na die nagmaal omdat ons dink ons is sonder sonde en volmaak nie, inteendeel. Ons kom juis omdat ons lewe buite onsself in Christus soek. Ek lees tot sover. Kom ons sing nou lied nommer 334, die eerste, die tweede en die derde vers. Lied nommer 334, die eerste, tweede en die derde, met die klem op die genade van die Here, op sy liefde, wat ook na ons toe oorkom. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Liefde juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef. Deur sy gees die wondergawe, laat hy wederliefde spruit, en die liefde wat volmaak is, dryf die vrees en selfsugheid. Kom ons bid saam. Almagtige God en hemelse Vader, God van liefde, U het U liefde volmaak bevestig deur Jesus Christus wat na die aarde toe gekom het. En daarom kan ons vanoggend saamkom en ons kan van verlossing vertel en van verlossing sing, Here.
Ons harte is vol van blydskap. Ons loof en ons eer U alleen. U sorg vir ons. Selfs in ons swaar kry, is U met ons en lei U ons en gee U vir ons die krag. U herstel ons in ons liggaamskragte, maar U herstel ons ook in ons geestelike krag. En as ons vanoggend die nagmaal gebruik, Here, vra ons U om dit ook te laat gebeur. Gee dat ons versterk in die geloof vanoggend ook kan uitgaan en na ons huis toe kan gaan. Lei U ons en laat U liefde vir ons ook in ons lewe dra en laat ons dit ook voordra en dit na ander mense toe uitdra. Ons bid dit, Here, om Jesus Christus ontwil. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ek gaan vir u lees vanoggend uit Jakobus hoofstuk 2. Jakobus hoofstuk 2, ek gaan die hele hoofstuk lees. Ek gaan die eerste deel van die hoofstuk in die gedeelte voor die nagmaal gebruik en as nabetragting die tweede deel van die hoofstuk. Dis 'n wonderlike hoofstuk. Hy val vreeslik mooi in binne ons verloop dat ons ook vanoggend nagmaal gebruik. En ek gaan u daarop ook wys. Ek is eintlik baie opgewonde oor hierdie gedeelte, want dit is wonderlik hoe Jakobus op 'n baie praktiese manier ook met ons praat. Ek lees van vers 1 af. En ek gaan lees uit die direkte vertaling. As jy hom nie voor u oop het nie, kan die man luister. My broers, beoefen julle geloof in ons Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, sonder om die uiterlike te beoordeel. As daar 'n man met goue ringe en pragtige klere by julle samekoms aankom, en daar kom ook 'n arm man met vuil klere aan, en julle kyk vol bewondering na die een met die pragtige klere en sê, sit jy hier op 'n goeie plek. En vir die arme man sê julle, staan jy daar. Of, sit hier onder by my voetbank. Het julle dan nie self 'n onderskeid getref en regters met slegte oorwegings geword nie? Luister my geliefde broers. Het God nie die armes in die wêreld gekies om ryk in die geloof te wees nie en om erfgename te wees van die koninkryk wat hy beloof het aan hulle wat hom liefhet nie, maar julle die armes oneer aangedoen? Is dit dan nie die rykes wat julle uitbuit? En is dit nie hulle wat julle voor die gereg sleep nie? Is dit nie hulle wat die goeie naam belaster wat oor julle uitgeroep is nie? As julle wel die koninklike wet vervul volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, doen julle goed. As julle egter mense volgens hulle uiterlike beoordeel, doen julle sonde en word julle deur die wet as oortreders aan die kaak gestel. Want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is aan al die wette skuldig. Want hy het gesê, want hy wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. As jy dus nie egbreek pleeg nie, maar wel moord pleeg, is jy 'n oortreder van die wet. Praat so en tree so op, asof jy deur die wet van vryheid geoordeel gaan word. Want die oordeel is genadeloos oor wie nie deernis betoon nie. Deernis triomfeer oor die oordeel. Wat baat dit my broers as iemand sê dat hy geloof het, maar hy bevestig dit nie met dade nie? So geloof kan hom tog nie verlos nie.
as 'n broer of 'n suster sonder klere en daaglikse kos is, en een van julle sê vir hulle, gaan in vrede, word warm en word versadig, maar julle gee nie vir hulle wat die liggaam nodig het nie, wat help dit? So is geloof alleen, as dit nie op dade uitloop nie, dood. Maar as iemand sê, jy het geloof en ek het dade, wys dan vir my jou geloof sonder dade, en ek sal jou uit my dade my geloof wys. Glo jy dat God een is? Goed so. Ook die demone glo dit en hulle bewe. Wil julle weet, o nietige mens, dat geloof sonder dade nutteloos is? Is Abraham ons vader nie op grond van sy dade regverdig verklaar, omdat hy sy seun Isak op die altaar geplaas het nie? Kan jy sien dat die geloof meegewerk het met sy dade en dat vanuit die dade die geloof volkome geword het? En die skrif is vervul wat sê, Abraham het God geglo en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken en is hy vriend van God genoem. Julle sien dus dat 'n mens op grond van dade regverdig verklaar word en nie deur geloof alleen nie. Is Rahab die prostituut nie ook net so op grond van dade regverdig verklaar toe sy die boodskappers gasvry ontvang en met 'n ander pad weggestuur het nie? Want net soos die liggaam sonder asem dood is, so is die geloof sonder dade dood. Een hoofstuk vol probleme. Ek wil een van sommer gou opnoem. Paulus sê, geloof alleen. Jakobus sê, geloof en dade. Dit loop hand aan hand. Hoe gaan ons dit verklaar? Ons teksverse, vers 13. Hy vorm eintlik 'n pragtige oorgang. Ek lees vir julle uit die nuwe Afrikaanse vertaling, die 83 vertaling. Die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat nie barmhartigheid betoon nie. Maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Dan die direkte vertaling, want die oordeel is genadeloos oor wie nie deernis betoon nie. Deernis triomfeer oor die oordeel. Ek wil hê julle moet dit vandag verstaan. En dit is wat ek in die preek gaan probeer verduidelik. Hoekom sê Jakobus so? En dan sien ons woordjies wat aan mekaar herhaal. Soos byvoorbeeld die woordjie barmhartigheid. Die negatiewe deel daarvan, onbarmhartigheid, barmhartigheid, en dan weer barmhartigheid in die nuwe Afrikaanse vertaling. En dan die oordeel van die Here, van watter oordeel praat hy? Ons moet dit dalk in die preek ook antwoord. En dan veral die tweede gedeelte, wat ons in die nabetragting gaan behandel, is die tweede deel van hierdie vers, maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Wat beteken dit? Barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Ek gaan vir die kinders geleentheid gee. Hulle kan na hulle klassies toe gaan. Hulle gaan besig gehou word, terwyl ons luister na die preek en daarna die nagmaal vier. So die kinders kan by die klassies aansluit asseblief. Het is lekker om die hele kerk so vol mense te sien. Het is wonderlik om so geleentheid ook te kan preek. Geliefdes, een van die sterkste uitsprake in die Bybel kry ons hier in die brief van Jakobus vanoggend. Daar staan in vers 10. Want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is aan al die wette skuldig.
Hoe lyk my lewe? Hoe lyk jou lewe? Miskien het ek die afgelope tyd 'n bietjie harde woorde gehad teenoor van my familielede. Miskien was ek 'n bietjie lelik met my ouers gewees. Miskien het ek so 'n klein nou leentjie vertel. Maar ek het nie eens agtergekom dat ek nie meer die waarheid praat nie. En nou sê Jakobus vir ons, ek kan dalk die hele wet onderhou en dink, ek is daarom nie so sleg nie. Maar as ek selfs een ou wetjie daarvan oortree, een ou dingetjie daarvan oortree, dan staan ek eintlik skuldig teenoor die hele wet. Die formulier vir die heilige nagmaal sê vir ons, dat ons moet nadink oor ons sonde, en die vloek wat ons oor onsself gebring het. Dit is presies wat ek wil hê wat ons moet doen. Ons moet nadink oor ons lewe. En ons moet dit eintlik nie net voor die nagmaal doen nie, ons moet dit elke dag van ons lewe doen. Dis waar ons daaglikse bekering inkom. Elke dag moet ons nadink oor ons lewe. En alles wat ons verkeerd doen, selfs die dingetjies wat ons as klein ou sondetjies beskou, veroorsaak eintlik dat ons al die wette van die Here aanskuldig is. Dit is eintlik baie anders as in die hof vandag. In die hof probeer ons bepaal hoe skuldig jy aan die wette van die staat is as jy daarvan oortree. Om jou tronkstraf te kan bepaal. En die Bybel sê, selfs al het jy 'n klein wetjie oortree, dan is jy eintlik skuldig aan die grootste oortreding, die hele wet, en is jy die dood skuldig. Die ergste straf wat jy kan kry, is doodstraf. Dan is jy eintlik, moet jy doodstraf kry. En dit is waarom ons vanoggend ook hier saam is. Want ons is hier saam vir iemand wat die doodstraf gekry het. Jesus Christus het die doodstraf gekry, omdat jy gesondig het, omdat ek gesondig het. En ons gaan nie vanoggend onderskeid kan maak tussen groot sonde en klein sonde nie. Want almal van ons verdien die doodstraf. En Christus het dit vir ons gesterf aan die kruis. En daarom kan ons nie anders as om erns te maak met ons lewe nie. Jakobus was Jesus Christus se broer en het na Jesus se hemelvaart het hy predikant geword van 'n klein groepie Jode in Jerusalem wat Christene geword het. Hulle was Joodse Christene gewees. Nou is dit belangrik dat ek dit beklemtoon. Want dit is waar die verskil inkom van dat Jakobus met Joodse Christene praat en Paulus praat met heidense Christene as hy oor dieselfde sake praat. En nou interessant is dat hierdie Joodse Christene in Jerusalem was redelik konservatiewe Christene gewees. Konservatiewe mense gewees. Hulle word baie vergelyk met die groepie Jode wat buitekant Jerusalem in Qumran gebly het. Daardie Jode was nog konservatiewer. Want hulle het gevoel, hulle kan nie dit waag om in Jerusalem te bly nie. Jerusalem is te slegte plek. Hulle moet eintlik hier in Qumran hulle eie gemeenskapie gaan vorm. En dan skryf Jakobus en hy gee vir hulle praktiese riglyne van hoe hulle as Christene moet lewe. Ons het reeds voorheen gesê
dat Jakobus omtrent geskryf het in 49 na Christus. Wat dit maak een van die eerste geskrifte in die Nuwe Testament. Een van die geskrifte wat die naaste kom aan Jesus Christus wat op die aarde gelewe het. As ons reken dat hy omtrent in 35 na Christus of ja, daar ongeveer is hy gekruisig. Soos 'n paar jaar na sy kruisiging dat Jakobus gaan skrywe hierdie brief aan Joodse Christene wat in Jerusalem gebly het, maar ook weier. Hulle moes dit ook uitgestuur het, want daar was van die Jode wat al gevlug het uit Jerusalem uit, want daar was mense wat begin het om hulle te bedreig. Hulle het begin met die vervolging. En hierdie Jode het swaar gekry in Jerusalem, hierdie wat Christene geword het. Want die ander Jode wou nie aanvaar het dat hulle dan Jode is en nou Christene word. En onthou, hy skrywe, dis waarom is dit onderstreep, hy skrywe aan Joodse Christene. En die Jode het die Ou Testament geken. Hulle het geweet wat in die Ou Testament staan. En nou wat staan daar in die Ou Testament? Wat het hulle so besonder geweet? Vir die Jood met 'n deeglike kennis van die Ou Testament was die oordeel eintlik die finale oordeel as God weer na die aarde toe sou kom. En daar is van elke Jood verwag om in genade en met deernis teenoor almal op te tree. Sodat die Here ook genade en deernis aan hulle kan betoon as hy weer kom. So hulle moet barmhartig wees aan almal. Sodat as die Here weer kom vir die finale oordeel, hulle ook barmhartigheid kan ontvang. Hulle het geglo dat God in die laaste dae sy genade na die aarde toe sal stuur. En waar hy ook oorvloedige genade gaan kry, daar sal hy bly. In die mate wat 'n mens deernis het teenoor sy medemens, in dieselfde mate sal die Here vir hom ook deernis gee. Wat algemeen bekend was in die Joodse tradisie, word ook gesien in die vervulling van Jesus Christus se onderrig in die bergpredikasie. Nou Jesus Christus het ook geweet wat die Jode geglo het, en daarom skryf hy: Geseënd is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid betoon word. Nou klink dit amper, sjoe, ek het dit nie so verstaan. Jy word beloon op grond van dit wat jy doen. Is dit hoe dit werk? Paulus het dit 'n bietjie anders gesê, want hy het eintlik aan heidene geskryf. Maar nie een van die twee is verkeerd nie. Die Christelike element wat nou bykom, is wat in die tweede deel van ons fokusvers staan. Daar staan: deernis triomfeer oor die oordeel. So ons kan nie net hierdie eerste deel van die vers vat nie, want as ons die eerste deel van ons teksvers vat, dan gaan dit baie Joods klink. Dan gaan dit klink asof ons op grond van ons dade genade gaan ontvang. Maar lees nou die tweede vers by, of die tweede deel van die fokusvers by. Daar staan daar: deernis triomfeer oor die oordeel. Dit beteken dat deernis nie maar net homself herhaal nie, maar dat deernis eintlik in staat is om te wen. Dit triomfeer. Dit styg bo deernis uit. Of dit styg bo die oordeel uit. Hierdie deernis wat ek moet hê. Die fokusvers word daarom in twee dele opgedeel. Die eerste gedeeltetjie, want die oordeel is genadeloos oor wie nie deernis betoon nie. Dit gaan ons voor die nagmaal hanteer. In die tweede deel, deernis triomfeer oor die oordeel. Dit gaan ons
as nabetragting na die nagmaal hanteer. Goed, ons het gesê die gedagte van oordeel in vers 13 het vir die Jode laat dink aan die oordeel van die Here as hy weer kom. Maar vir ons moet dit ook verder vat. En Jakobus verduidelik dit ook so. Dit gaan ook oor ons gesindheid as ons met menseverhoudinge te doen het. Ons beoordeling van menseverhoudings. In vers 1 kry ons eintlik 'n kontravoorbeeld van die regverdige oordeel van God aan die einde van die tyd. In die gedeelte is daar sprake van diskriminasie op grond van uiterlike omstandighede en standaarde. Die woorde volgens hulle uiterlike wil julle oordeel. Jakobus spreek daardie mense aan. Hulle kyk net hoe lyk die mense op die buitekant. Hy spreek hulle aan, hulle is partydig in vers 1. En dit kom net een keer in die Nuwe Testament voor. Maar in die Ou Testament kry ons ook die woordjie in Hebreëus. Daar staan: die Here jou God, hy is alleen God. Die Here, die groot God, die magtige wat wonderdade doen, wat vir niemand partydig is en ook nie omkoopgeld aanneem. Van die een kant is daar God wat nie partydig is nie, wat nooit partydig is nie, wat nooit op grond van die uiterlike gaan oordeel nie. En aan die ander kant ons as mense wat so maklik partydig kan wees, wat so maklik op die uiterlike oordeel. En wat Jakobus eintlik hier wil sê, pas op mense, julle moet soos God oordeel. Nie op die uiterlike nie. Hierdie moontlikheid om bevooroordeeld op te tree in menseverhoudinge is die basis van alle menslike vooroordeel. En Jakobus het hierdie vooroordeele in gedagte, sowel as God se finale oordeel. En dan kry ons die opdragte in vers 2 en 3. Wat sê hulle vir mekaar? Sit jy op hierdie goeie plek? Jy lyk vir my goed. Nee, jy lyk nie so goed nie. Jy gaan daar staan. Of sit hier by my voete. Wat 'n beeld kry ons daar? Tipies 'n opdrag van 'n rabbi in 'n hof. Waar hulle geoordeel het volgens die uiterlike. Dit was die opdragte wat daar voorgekom het. En nou Jakobus is bekommerd daaroor. En dis waarom hy dit aanspreek. En dit het teen alle Joodse wette ook ingegaan. Dat 'n mens in 'n hofsaal kan verskil maak tussen rykes en armes. Want dan gaan jy nie die reg hoor nie. Jy gaan dit nie reg uitspreek nie. Baie van ons is prokureurs. Julle sal dit weet. As 'n mens gaan begin oordeel op mense se uiterlike en daarvoor probeer die reg aanpas, dan gaan dit nie reg deurkom nie. Daar staan byvoorbeeld in Deuteronomium 16 vers 19. Jy moet die regspraak sy loop laat neem en vir niemand partydig wees nie. Daar staan die woordjie weer. Wanneer jy reg spreek, mag jy geen omkoopgeld aanneem nie, want dit maak die wat van beter moet weet blind en laat die saak van die onskuldige skeefloop. Presies wat gebeur. Jakobus sien hierdie twee manne wat voor die hof moet verskyn, voor 'n regter. En hierdie twee manne moet presies dieselfde behandel word. En in terme van hulle posisie om die regspraak reg te hoor, moet hulle presies dieselfde hanteer word. Maar wat gebeur toe in daardie dae? Dit was juist die probleem. Dat rykes bevoordeel is. En daarom het hierdie rykes eintlik die armes voor die hof gesleep, want hulle het geweet hierdie regspraak kan in hulle guns wees. Hulle kan hierdie regsaak wen. Hierdie hofsaak kan hulle wen. Wonderlik. So ons kan maar die armes vat en ons kan hulle maar op 'n manier kan ons maar teen hulle diskrimineer.
En nou praat Jakobus van die armes van hierdie wêreld. En dit is belangrik om die posisie van die armes ook te kan verstaan, om hierdie deel reg te kan verstaan. Want die armes van hierdie wêreld is eintlik sinoniem begin raak van die Christene. Hulle was die armes. Dit was die mense wat nie meer gehaat het nie. Hulle is uit die gemeenskap uitgestoot. Ekonomies kon hulle nie meer aangaan nie. Hulle het arm geword as gevolg daarvan. En dan sluit Jesus Christus ook baie keer daarbey aan as hy sê byvoorbeeld die Gees van die Here is op my, want hy het my gesalf om die goeie tyding aan arme mense te verkondig. Die wat behoefte het, die wat ook geestelik arm was, dit was nie net fisies arm nie, maar hulle was ook geestelik arm, hulle besef ook hulle geestelike behoeftes. Dis die armes van hierdie tyd. In ander woorde, dit was eintlik die gelowiges. En die ryke, hulle was die vyandige. Hulle was die heidene wat nie tot bekering gekom het nie. Hulle was eintlik die mense wat die ander voor die reg gesleep het. En lees maar vers 7. En dan deur dit te doen, die goeie naam van God belaster het. Dit was die rykes gewees. Jakobus het dalk nie 'n spesifieke situasie in gedagte gehad toe hy dit alles genoem het nie. Maar hy was bang dat dit alles besig is om te gebeur. En die geskiedenis van die kerk het vertel dat presies dit gebeur het. Met die vervolging van die gelowiges het presies dit begin gebeur. En dis waarom Jakobus skrywe alreeds aan mense wat gevlug het vir hulle lewens. Wat al hulle goed net so agter moes gelaat het. En as jy al jou goed agterlaat, is jy 'n arm man. Want jy het nie tyd om jou huis te verkoop nie. Dan is jy 'n arm man. En weet dis dit wat gevlug het. Dit was die Christene gewees. Dit was die gelowiges gewees. Ons kan daarom die gevolgtrekking maak. Deur te sê dat daarvan ons as gelowiges verwag word om as Christene en as lidmate van die kerk altyd met deernis en met genade ook op te tree. Dat ons baie versigtig moet wees om nie na die uiterlike te oordeel. Hoeveel te meer? 'n Wêreldse hof mag nie na die uiterlike oordeel nie, dan gaan die regspraak verkeerd wees. Hoeveel te meer? Ons as gelowiges. Ons mag nie mense na hulle uiterlike veroordeel nie, of beoordeel nie, of voorveroordeelend wees nie, of partydig wees nie. Weet julle, die positiewe boodskap, Jakobus het dit gesê in die vorige hoofstuk vers 27. Dit is suiwer en onbesmette godsdienst voor God en die Vader, om na weeskinders en weduwees om te sien in hulle elende, en jouself onbesmet van die wêreld te hou. Met deernis op te tree. Met deernis op te tree teenoor die wat behoeftig is. Teenoor die wat swaar kry. En dit is ons opdrag. Dit is wat hulle verkeerd gedoen. En dit is wat Jakobus aanspreek. En dit is waarom hy sê in vers 13, want die oordeel is genadeloos oor wie nie deernis betoon. Kyk na jou lewe. En dit is presies, geliefdes, met die heilige nagmaal moet ons na ons eie lewe kyk. En ons moet besef, hoe tree ek op? En nou herinner ek weer julle aan wat ek in die begin gesê het, wat in vers 10 staan. Want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is aan al die wette van die Here skuldig. Die realiteit is nie dat ons eintlik maar goed genoeg is nie. Die realiteit is dat ons almal maar die wet oortree het. Dat ons, as ons op grond van ons dade die genade van die Here moet ontvang, dan gaan nie een van ons genade kry. Dan gaan daai verse, wie die oordeel is genadeloos oor wie nie deernis betoon nie. Dan gaan ons besef, maar betoon ons genoeg deernis, betoon ons genoeg genade, is ons nie geneig om op die uiterlike te oordeel nie.
Is ons nie geneig om net buitekant te kyk na mense nie? Of is ons soos God wat die binnekant raak sien? Wat aanvaar dat mense ook deur God lief gehad word, of dat God lief is vir hulle. Genadeloos, is die oordeel genadeloos. Verdien ons nie daai genadeloose oordeel nie. En dan kan ons vandag ook aankondig en sê, weet julle, as jy die woordjie deernis of genade verder gaan, dit nie net oor die verhouding mens-mens nie. Gaan nie net oor my verhouding teenoor my medemens nie. Gaan ook oor die verhouding God-mens. En 'n God-mens sien ons hoe die genade deurkom deurdat Jesus Christus na die aarde toe gekom het. Want dit is die grootste genade. Die verbond van die Here, dat hy met sy volk 'n verbond gesluit het, 'n verbintenis gemaak het. 'n Verbintenis van liefde. En dat hierdie verbintenis van die een kant af waar word, van God se kant af waar word, ten spyte van hoe ons lewe, ten spyte van hoe min genade ons betoon, het dit van God se kant af waar geword. En dit het waar geword deurdat Jesus Christus na die aarde toe gekom het. En dat hy vir ons sondes gesterf het. En daarom kan ons vanoggend as ons nagmaal gebruik, kan ons dankie sê vir die genade van die Here. Wat waar geword het in ons lewe. Nie omdat ons dit verdien het nie. Niemand ons met soveel deernis opgetree het, of met soveel genade opgetree het teenoor ons medemens nie, maar omdat ons besef, ons verdien eintlik genadeloosheid, sonder genade, die oordeel. Maar Christus het dit vir ons gedra. Kom ons vier dit nou saam, met die gebruik van die heilige nagmaal. Amen. Ek lees vir u die nagmaalsformulier, die instellingswoorde. Kom luister na die woorde waarmee ons Here Jesus Christus die heilige nagmaal ingestel het, soos Paulus dit verwoord. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam. Dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink. En dan het ons die deeltjie oor die selfondersoek vroeër gelees. En as ons onsself reg ondersoek, dan sê hy, met so 'n gesindheid erken ons, dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie tekortkominge, soos 'n gebrek aan geloof, aan ywer in God se diens, en aan liefde vir God en ons naaste. Daar kom die woordjie deernis voor. Ons het dit nog. Ons het egter deur die genade van die Heilige Gees met ons hele wese berou oor ons sondes en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die voedsel en die drank wat God ons gee. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, gebruik dit tot my gedagtenis. Om die nagmaal op hierdie wyse te gebruik, moet ons opreg glo dat Christus deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy waarlik mens geword het en as sondelose lam God se toorn gedurende sy hele lewe op die aarde in ons plek gedraai. Christus het God se wet in ons plek met volkomme gehoorsaamheid vervul. Hy het ons smaad gedra, sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig tot die dood veroordeel, sodat ons van God se oordeel vrygespreek kan word. Hy is met spykers aan die kruis vasgeslaan, om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te heg. Op hierdie manier het hy in ons plek ons vervloeking op hom geneem, om sy seun aan ons te skenk, sodat ons nooit weer deur God verlaat sou word nie, het hy die uiterlike pyn en smart gelei en in bange godsverlatenheid uitgeroep, my God, waarom het U my verlaat?
En uiteindelik het hy met sy dood en met sy bloed wat gevloei het, die ewige genadeverbond verkragtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons op hierdie wyse aan hom dink en sy lyding aandink, verseker die tekens van die brood en die wyn ons telkens weer dat hy hom in ons plek gestel het. Ook verseker hierdie tekens ons dat hy ons werklik met sy liggaam en bloed voed, net soos hy ons voed wanneer ons die brood en die wyn eet en drink. Op hierdie manier, met die lewende Christus, ons deur sy gees van sy liefde verseker en ons onwrikbaar laat besef dat ons ingesluit is in hierdie genadeverbond. Elke keer as ons die nagmaal vier, getuig ons van sy dood totdat hy weer kom. En daarom laat die fees van die nagmaal ons vurig verlang en uitsien na die bruilofsfees van die lam. Die nagmaal leer ons immers om die eenmalige offer wat ons Here Jesus Christus aan die kruis gebring het, heelhartig in geloof te aanvaar as die enigste grondslag van ons saligheid. Aan die kruis is sy liggaam gebreek en sy bloed uitgestort om sodoende volkomme versoening van ons sondes te bewerk. Ook het hy op hierdie wyse vir ons die ware voedsel en die drank van die ewige lewe geword. En deur sy dood het hy ook vir ons die Gees verwerk. Die Gees wat lewend maak, ons in ware gemeenskap aan Christus verbind en ons in al sy seëninge laat deel. Dieselfde Gees bind ons ook in ware liefde saam as lede van een liggaam, omdat ons almal deel is aan die een brood, is ons almal ook een liggaam. En daarom moet almal wat deur die geloof in Christus ingelyf is, hierdie eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy Gees ons daartoe help. Amen. Kom ons bid saam. O God en Vader, wat U oor ons ontferm, ons dank U dat ons opnuut U Seun Jesus Christus se bittere kruisdood mag gedenk. 'n Gebeurtenis wat vir ons troos inhou. Ons bid U, gee deur U Heilige Gees opregte vertroue in ons hart, sodat ons onsself toenemend aan U Seun sal toewy, met hom die brood van die ewige lewe versterk sal word, en nie meer in ons sondes nie, maar in ons verbondenheid met hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is, en dat ons U kinders en erfgename is. Help ons om onsself te verloon, om ons Heiland te bely, en met verlange te wag, tot hy weer sal kom, om ons in ewigheid na hom toe te neem. O God en Vader, U wat U oor ons ontferm, verhoor ons om Jesus ontwal. Amen. Geliefdes, ons gaan nou sing van Psalm 116, die 7de en die 9de verse, terwyl ons die tafel gereed maak vir die heilige nagmaal.
Rig u hart en gedagtes nou op Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van ons hemelse Vader. Wees daarvan verseker dat die Heilige Gees u werklik versterk met Jesus se liggaam en bloed. Net so seker as wat u die brood en die wyn ontvang, as herinneringstekens aan sy verlossingswerk. Geliefdes, die Here nooi u uit om saam nagmaal te gebruik met hierdie woorde. Kom almal wat dors is, kom na die water toe, selfs ook die wat nie geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Geliefdes, met hierdie woorde wil die Here u uitnooi om ook saam nagmaal te gebruik. Ons reëling met die nagmaal is as volgend weer, dat enige een van u is welkom om saam met my hier aan die tafel nagmaal te gebruik, en u kan maar vorentoe kom, en ons gaan nou ook vra dat die diakens die brood en die wyn uitdeel. Hou die brood en die wyn voor by u, ons gaan almal dit net nou saam gebruik. En in die middel van die trolletjie met die wyn is daar druiwesap vir die mense wat net druiwesap gebruik. Baie dankie.
Het almal brood en wyn ontvang? As daar mense is wat nie ontvang nie, steek net die hand in die lug en dan kan die diaken vir u bring. Baie dankie. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet elkeen daarvan. Dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot volkome versoening van al ons sondes. Eet nou daarvan. En die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink elkeen daaruit, dink daaraan en glo dat die bloed wat ook gestort het, gedoen is tot volkome versoening van al ons sondes. Drink nou daaruit. Geliefdes, die profeet Jesaja gaan verder as hy ook uitnooi dat ons die water kan kom drink wat wys op die bloed van Jesus. Dan sê hy, waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? En waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Dit wat ons eet en drink, dit is die beste wat daar vir ons siele ook is op hierdie aarde. Kom ons sing saam van lied nommer 297, die eerste vers. Ons buig hier in belydenis, ons dink hier aan u smarte. Buig hier in belydenis, ons dink hier aan
gericht tot in ons harten. Kom middelaar en openbaar die reddende genade. Weer ons van die kwade. Geliefdes, in die tweede gedeelte, in Jakobus 2 vers 14 tot vers 26, trek hy die onderrig van Jesus Christus verder ook deur. Waar ons in die begin gesê het, wat ons nie moet doen, dit wat negatief is, as ons moet partydig wees, en ons kom met 'n klomp voorwaardes, en ons aanvaar nie mense soos wat God hulle ook oordeel nie. Dis verkeerd, dis negatief. Maar nou kom hy met die positiewe. En hy gee ons 'n positiewe opdrag. En hy kom eintlik met pragtige woorde en hy sê, weet julle, deernis, genade, triomfeer oor die oordeel. En ons sien dat die genade van Jesus Christus het eintlik getriomfeer oor die oordeel van God, deurdat hy vir ons gesterf het. En nou gaan hy verder en hy praat van die dade wat ons moet doen. Dan sê hy, wat help dit? Ons het geloof en ons het al die geloof in die wêreld, maar ons het nie dade nie. So hy beklemtoon, Jakobus teenoor Paulus, beklemtoon hy eintlik dat die dade ook belangrik is. Maar die dade vloei uit die genade wat ons ontvang het. Maar wat is hierdie dade? En nou is dit baie interessant hoe Jakobus dit ook probeer verduidelik. Hy noem 2 voorbeelde. En hy noem die voorbeeld van Rahab, die prostituut, en hy noem die voorbeeld van Abraham, jou aardsvader. En hy sê, dis die voorbeelde van dade. En wat het Rahab gedoen? Sy het die verspieders in haar huis verwelkom. Dit gaan eintlik teen die hele gebruik in. Dit gaan teen die hele sosiale stroom in, die hele sosiale gedagte van daardie tyd. Beskerm met alles wat sy het, met haar hele huis. En Abraham was daarvoor bekend geweest, dat hy oor ongelooflike gasvryheid beskik het. Hy was 'n man wat mense kon onthaal, wat gasvry was, wat almal laat welkom voel het in sy midde. Is dit opmerklik dat Jakobus hierdie 2 mense as voorbeelde bring. Nou vir die gelowiges sê, weet julle, ek wil julle geloof ook in julle dade sien, en hoe julle optree. En hierdie dade gaan verder, as maar net dit wat die wet vir hulle gegee het. Ons kan sê, dit loop daar die 2de myl. Ek het nou al hierdie vereistes wat die wet het, maar dit is nie net die gehoorsaamheid aan elke wet wat belangrik is nie, maar dit gaan ook daai 2de myl wat ek vat, daai 2de gedeelte wat ek loop. En daai gedeelte is ook, Jakobus sê, my gasvryheid. En nou is dit eintlik baie interessant, dat Rahab, sy was eintlik 'n buitestander gewees. En sy word ook hier as 'n voorbeeld gebruik. Dit is nie net die gemeenskap wat oopgemaak word, dat die mense van buite af kan binnekom nie, maar deernis triomfeer op so 'n manier, dat 'n buitestander, 'n heiden en 'n prostituut, self die karakter van deernis begin aanneem. Net soos die barmhartige Samaritaan in die gelykenis van Jesus Christus ook is. Die soort goeie werke
wat Jesus Christus op die aarde begin doen het al die sosiale verwagtinge op hulle kop gedraai. Hy het vir hongeriges kos gegee en vir rykes met leë hande weggestuur. En met die inhoud van die vroeë kerk en gedagte kan 'n mens jou maklik ook indink oor wat met die eerste hoofstukke van Handelinge bedoel word. Onthou, eintlik dit is 'n pragtige koneksie wat 'n mens kan maak. Want ons het gesê die brief van Jakobus was die eerste brief wat geskryf is en hy was die predikant in Jerusalem gewees. En waaroor gaan Handelinge? Dit gaan oor die eerste Christelike kerk wat in Jerusalem begin het. Dit gaan oor presies dieselfde mense. En wat het daardie mense gedoen? Hulle was so gasvry. Daar staan in Handelinge 2 vers 45. Hulle het hulle eiendom en besittings verkoop en aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. So gasvry was hulle. Maar Jakobus moes hulle aangespreek het. Daardie selfde mense oor wie die Heilige Gees gekom het en wat so veranderinge gemaak het in hulle hele lewe. En wat bereid was om aan almal te deel want die omstandighede was so moeilik onder medegelowiges gewees. Maar daardie vlammetjie het gou begin baie laag skyn. En daarom kom hy weer met hierdie brief en hy spoor hulle aan dat die essensiële werk nie verlore moet gaan nie. Dat daardie gasvryheid nie verlore moet gaan nie. Dat daardie eerste liefde wat in die gemeente ervaar het, nie so gou moet verlore gaan nie. En dat daardie liefde en eensgesindheid en uitreik na ander en deernis ook sigbaar bly by die gemeente en by ons as gelowiges ook. En daarom, geliefdes, kom ons sluit af en sê deernis, genade triomfeer oor die oordeel. Gaan huis toe en doen wat die Here en wat Jakobus ook van ons verwag. Moenie partydig wees mense volgens uiterlike dinge oordeel nie, want God beoordeel ons nie so nie en bewys deernis en genade aan almal in die manier waarop jy uitreik en ander verwelkom wat ook in nood verkeer en hoe jy hulle bystaan. Daar is aan ons deernis en genade betoon. Ons het vanoggend daarvan 'n bewys gehad toe ons die nagmaal gebruik het. Dieselfde deernis en genade kan ons ook betoon aan ons medemense binne en buite ons kerk. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons dankie dat u woord ook vanoggend weer tot ons spreek. Help ons, Here, om nie met vooroordele te kom nie. Help ons om met deernis altyd op te tree. Help ons dat die liefde ook in ons lewe sigbaar is. Daarvoor het u ook die Heilige Gees vir ons gestuur. Help ons dat ons ook die deernis en die liefde wat in Jesus Christus is, in ons lewe sigbaar sal laat word. Ons loof en ons dankie vir hierdie dag. Ons dankie dat ons kon nagmaal gebruik het. Ons dankie dat ons versterk is in ons geloof en dat ons met moed ook kan uitgaan in die wêreld en u liefde aan ander mense wys. Ons bid dit om Jesus Christus ontwil. Amen. Geliefdes, ons gaan nou ons kollekte gee vir barmhartigheid. En daarna sing ons skrifberuiming 18:7, die eerste en die derde. Ons doen dit terwyl ons staan. Hy het my die stad getoon, groot en van die hemel dalend. Skrifberuiming 18:7, die eerste en die derde verse.
staat getoond, groot en van de hemel dolend, en door Godse lichaam stond, zoals een kleurgesteente stralend, helder zoals een kristalijn, wat een al sy klaarheid skyn. Lokkend staan die poorte op na al die wereldorde, na die nasies toe kan loop, van die zuiden van die noorde, en van daar waar zon en maan nimmer op en ander gaan. Ontvang nou die seën van die Here en gaan met vreugde en met vrede in u harte na u huise toe. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is met elkeen van u. Amen.